Welcome to Atlantis Alive, where the stories breathe and the truth survives. We're diving deep, bringing life to the... Wel, vanoggend stap ons bietjie uit in die gemeenskap van Aberdeen en ons hoor na die mense se verskillende stories. Jou naam? My naam is Byron, Byron John. Byron John. Ja. Sê vir my Byron, ek sien jy het vanoggend by jou saag by jou, so jy het gaan hout maak. Ek maak maar van my hout om in die lewe te bly, ja. Nou sê vir my, jy's mos nog steeds 'n jong man, hè? Ek is nog steeds 'n jong man. Nou hoe oud is jy? 24. Okay, nou sê vir my, jy's nou 24, jy maak jou eie hout. So dit gaan oor oorlewering. Jy moet survive, sê die Engelse mense. Ja. So wat is jou aanmoediging vir jong mense? Hulle moet uitstaan en kyk waar hulle werk en wat. Soos hout maak en allerlei tipe van dinge. Baie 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 dankie, my vriend, man. Baie dankie, hoor. Ja, my vriend, man, sê vir my, wat is jou naam? Wilfred Abrams. Wilfred Abrams, al die pad van Aberdeen hier in die Oos-Kaap, en sê vir my, jy het nou 'n groot boom hier so, laat ek vir die mense wys. Jy gaan nou hierdie boom opmaak. Hoe oud is jy, Wilfred? 34. Hy's 34 jaar oud. Sê vir my Wilfred, is jeugmaand. Wat wil jy vir die ander jong mense daar buite sê? Die jong mense sê hulle mooi skool en mooi werk, meneer. Sê weer, die jong mense het nie gehoor nie. Hulle wil nie skool loop nie. Hulle moet werk, meneer. So hulle moet skool loop. En skool op en werk en hulle moet kyk vir 'n lewe vir hulle. Goeiemôre, goeiemôre. My naam is Pieter. Julle lyk nog bloedjonk, jong. Sê vir my, as jeugmaand, hoe oud is julle twee? Ek is 41. Woe, sy's 41, sy's oor die wal. En hoe oud is jy nou? Ek is 33. 33. 23 nou. Nou sê vir my, wat wil jy vir die jong mense sê as jeugmaand? Wat wil jy vir hulle sê? Ek sal niks, ek weet nie hoe om te sê nie. Okay, sy weet nie hoe om te sê nie. Okay, sy weet nie hoe om te sê. Welcome to Atlantis Alive, where the stories breathe and the truth survives. We're diving deep, bringing life to the... Atlantis Alive. Wel, wag Veronica, wag, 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 wag. Sê vir my, dis jeugmaand, laat ek julle bietjie inkry. Wel kykers, ons is hier in Aberdeen, hier in die Oos-Kaap. Julle weet self is jeugmaand, so ek praat so bietjie met die jong vroue en die jong meisies hier in Aberdeen. Wat is jou naam nou weer? Veronica. Veronica, dis jeugmaand. Wat wil jy vir die jong mense sê? Dat hulle moet hulle jongheid geniet. Hulle moet hulle jongheid geniet. Dankie, Veronica. Wat wil jy vir die jong mense sê? Hulle moet hulle jongheid geniet. O, oh, almal moet hulle jongheid geniet. Wat wil jy vir die jong mense sê? Hulle moet julle geniet wees Woe. vir die maand en plesierig en gelukkig. Plesierig en gelukkig. Wat wil jy vir die jong mense sê? Julle moet julle geniet terwyl julle jonk is. Hulle moet hulle geniet terwyl hulle jonk is. En wat wil jy vir die jong mense sê? Hulle moet hulle geniet terwyl. Ooh, as al die jong mense dan vir hulle so gaan geniet, wanneer gaan hulle dan skool toe en universiteit toe? Dit is regtig kommerwekkend om te sien hoeveel werklose matrikulante steeds wag vir 'n geleentheid. Baie jong mense is moedeloos en weet nie meer wat om te doen nie. Hulle het alles probeer en wag op geleenthede en niks gebeur. Daar is ook bevind dat op 'n daaglikse basis probeer getroude mans, paans wat verantwoordelik is vir hulle gesinne, elke dag met die moontlikheid daar staan dat hulle 'n werksgeleentheid sal kry, maar alles is te vergeefs vir hulle. Kom ons raak 'n bietjie stil. Hier's 'n paar jong manne. Hier's 'n paar jong manne. Jong manne, goeiemôre. Ek is Pieter Miller van Atlantis Alive. Ons is besig om 'n bietjie die dorp op te lig. Sê jong man, wat is jou naam? My naam is Rico, my pa. Rico. Rico. Alright, Rico, sê vir my, as jeugmaand, wat is jou ervaring? Hoe oud is jy? Ek is 19. Jy's 19 en jy's nog in jou vleuel van jou jare. Sê vir my, wat dink jy, wat is die boodskap wat jong mense moet kry? Ons moet nou by die Here, ons moet die Here dien. Ons moet bly in die kerk van die Here. Ek dink hierdie jong mense het bereg gehoor. Jy sê, kan jy net so 'n bietjie harder praat? Ons moet bly in die huis van die Here, jong mense. Ons moet bly in die huis van die Here. Wel, dis Rico van Aberdeen en hy's hier van die Oos-Kaap en hy sê die jong mense moet in die huis van die Here bly. Jong man, jou opinie, jou mening is jeugmaand, wat is jou motivering vir die jong mense van Suid-Afrika en ook hier in Aberdeen? Net dat hulle moet hulle mooi oppas en En mooi na die Here se gebeddens luister en dan sal hulle meer motivering kry van wat almal te sê het vir hulle. Ons besoek vanoggend hierdie klein Karoo dorpie en het vanoggend net so 'n stap gevat hier in die dorp om so 'n bietjie waar te neem en te kyk na ons mense se behoeftes. Jy kan nie sien baie duidelik van ons inwoners hier in Aberdeen, groot manne, manne sonder werk, manne is werkloos, manne is bekommerd oor hulle gesinne se omstandighede en daarom het ons vanoggend met hulle bietjie gepraat oor wat is hulle gevoelens. Wel kykers, goeiedag, baie welkom. Ek praat met 'n paar werklose jong mense. Ons is hier in Jeugmaand in Atlantis Alive besoek ook Aberdeen. Jongman, sê vir my, julle sit nou hier. Ek hou julle nou al 'n geruime tyd dop. Dit is Jeugmaand. Mense maak baie beloftes. Sê vir my, 'n mens sal hom kan doen min 'n standvastige werkie, maar werk is skaars. Wat sê jy as 'n jong man? Werk is eintlik regtig skaars. En eintlik is ding wat ek wil sê, elke jaar vat hulle dieselfde persone wat werk. Dan kyk hulle verby ons. En werk is baie swaar hier by ons. Ons kry maar baie swaar werk in die hande. So wat wil jy vir die regering sê? Ons wil eintlik opstaan teen ons mense en beklei vir ons regte en vir werk. Dat ons ook kan iets in die lewe kan behoort. Alright, jongman. Wat is jou naam? Praat net so 'n bietjie harder. Wat is jou naam? Sê vir my, werkloosheid is in die orde van die dag hier in Aberdeen. Wat is jou mening? My naam is Azelopa. Ons het nou al van 6 uur, 7 uur as het nou al van die oggend af gewerk en nog niks werk uitgekom nie. So ons is ontevrede met die ding van die geregmaak. Hier in Aberdeen breek die werk en dan kry dieselfde mense elke jaar dieselfde werk. So ons weet hoe 'n familiedorp hier nie. En ek staan nie te by met dat ek en die vriende wat elke dag op die muur was, ek is aan wat ek kan sê, baie dankie. Jongman, ek sien nou vir jou ook, jy is ook baie jonk. Sê vir my, werkloosheid is aan die orde van die dag. Jou mening oor die werkloosheid hier, wat dink jy, wat moet die regering maak vir julle jong mense? Meester, my naam is Ivago Geduld. Ons soek net asseblief werk, dankie. Wel, hy soek ook werk. Jou mening, jou mening, jongman. Dieselfde meester, is al wat ons nou net moet. Wat is jou mening? Wat is jou mening? My naam is Clinton. Ook dieselfde jaar. Van werkloosheid. Ja. Opsien na my kinders en goed te by die huis. Ek wil 'n werkie doen. 'n Werkie vir my kinders. 'n Broodjie vir hulle op die tafel sit. Maar die regering doen nie dit vir ons nie. Dis al wat ek wil sê. Soos jy pas geluister het, het ons gepraat met 'n groepie jong manne en hulle het sopas aan ons beklemtoon dat werkloosheid is een van die grootste probleme en een van die groot kopsere hier in die gemeenskap van Aberdeen. Hulle sit met gemengde gevoelens en voel dat die regering niks vir hulle kan doen nie. Werkloosheid is 'n groot uitdaging hier in die gemeenskap van Aberdeen in hierdie klein Karoo dorp. Vanoggend kyk ons ook of ons van die jeug van Aberdeen kan raakloop en hoe hulle dit ondervind in hierdie dorp. Tydens Atlantis Alive se besoek aan Aberdeen het ons ook 'n draai in die dorp gemaak. Ons het ook met verskillende jong mense gepraat oor die selfone en ook die tegnologie wat hulle ook kan help en ook in staat kan stel om sodoende ook aansoek te doen vir werksgeleenthede en dat hulle ook op hoogte kan wees wat in die land ingaan. Goeiemiddag meneer, wat is jou naam? My naam is Jan. Jan, nou, wat maak jy nou eintlik op die straat, Jan? Ek sit maar net hier so in bedel, want ek kan nie mooi sien nie. Nou, ek kan ook nie vir my gaan werk nie, want ek kan nie die skape by mekaar maak nie. Ek los soms so 100 skape in 'n kamp. En ek moet maandag moet ek afgaan baie toe. Wat ek kan die katerlakke kan afhaal van my oë af. Ek sien So Jan, jy is werkloos en jy is ongeskik ja en en ek is honger soos nog nooit geëet nie. Daar is baie enkelmoeders en werklose jong ouers wat op 'n daaglikse basis afhanklik is van die maandelikse regeringstoelaas om hulle kinders aan die lewe te hou. Hi, my name is Ashley Willis Bayer, and my message to the youth today is that do not engage in any illegal things, and education is the key to success, and the answer is God. God is the answer to everything. Thank you. My name is Okuhle Ngalo. Julle is baie moeilik om werk te kry. Ek is laas jaar klaar met graad 12, maar ek is hier nou nog sonder werk. Dis nie 'n maklike taak vir enkelouers en jong jeugouers om hulle kinders groot te maak in 'n werklose omstandighede nie. Jong mense worstel ook met groepsdruk en alkohol en dwelmmisbruik is aan die orde van die dag. Goeiedag kykers. Baie welkom as u sopas ingeskakel is hier op Atlantis Alive. Ek is hier in die Oos-Kaap, hier in 'n gedeelte in Suid-Afrika, hier in Aberdeen, klein gemeenskap en 'n gedeelte hier in die Karoo in. En Atlantis Alive het ook om inloer hier. Ons is hier vir die naweek. So ek het sopas gepraat met verskeidenheid van ons jong mense en jeug wat ook dan verskillende menings gegee het oor wat dink hulle van jeugmaand en ook van die verskillende uitdagings wat hulle in die gesig staar. So kom ons hoor wat sê die jong mense van Aberdeen en ja, so bly gerus ingeskakel hier op Atlantis Alive. Well, viewers, next up here on Atlantis Alive in our lineup, Charlene Murray from Aberdeen in Listen the up, Eastern young Cape. achievers. You are the spark within you that's waiting to sparkle. Your dreams, aspirations, and passions are the fuels that will drive you to greatness. Don't let anyone tell you you are too young, too old, or not good enough. You are capable of doing anything if you set your mind to it. Remember, every great accomplishment comes with a single step. Take one step today and don't look back. Your journey will be filled with ups and downs, but it is in those moments that you'll discover your strengths, your resilience, and determinations. You are the future leader, innovator, and changemaker. Your voice matters, your actions matters, and your ideas matters. So speak up, take risks, and pursue your passion with purpose. Believe in yourself, stay focused, and never give up on your aspirations. You got this. You are unstoppable. Your potential is limitless. Young people and guests, today we are gathering to celebrate Youth Day, the day that is dedicated to recognize us about the potential and passion we have and the power of young generations. As Swami once said, arise, awaken, and do not stop until the goal is reached. Met hierdie woorde word ons herinner dat ons drome kan bereik word deur hardwerkendheid. As youths of today, we are leaders of tomorrow. The energy, we have the energy and passion to drive positive change in our countries and communities. Ons rol is nie net om deel te neem aan die nation building nie, but to take charge and shape the future that we have. Education is the key to unlocking our potential. Let's remember that our actions today will define the world of tomorrow. Let's arise to our dreams. Take challenges. Thank you. Thank you for watching Atlantis Alive. I'm Peter Miller, Aberdeen, Eastern Cape, South Africa.